Hi, baie welkom by nog 'n bespreking van ons weeklikse les saam SSL. Baie dankie dat jy kom inloer en ons hoop jy geniet die program. Ons kyk vandag na Sondag 6 Oktober, die voeding van die 5000. Ons geheue teksvers vir hierdie week vind ons in Johannes 11 vers 25 en 26. Kom ons lees. Jesus sê vir haar: "Ek is die opstanding en die lewe. Wie in my glo sal lewe al het hy ook gesterwe. En elkeen wat lewe en in my glo, sal nooit sterwe tot in ewigheid nie. Glo jy dit?" Dis Johannes 11 vers 25 en 26. Kom ons open met gebed. Hemelse Vader, baie dankie vir die voorreg om hierdie lesie met ander te deel. En waar ons die woord oopmaak, Here, asseblief help ons om te verstaan. Vul ons met die Gees en lei ons, Vader, in u woord. Ek bid dit in Jesus se naam. Amen. Weer eens baie dankie dat jy saam met ons inskakel. Ek wil ook weer dankie sê vir elkeen wat die duimpje toppie druk en die share knoppie. So kan jy ons ondersteun om hierdie bediening uit te brei sonder dat dit enigszins enige geld kos. Baie dankie vir elkeen wat dit doen. Kom ons gaan dan na vandagse les toe. Sondag 6 Oktober, die voeding van die 5000. Nou die voeding van die 5000 is opgeteken in Johannes 6. In vers 4 en 5 sien ons dat hierdie voeding van die 5000 gedurende paastyd was, of dat paastyd naby was. Nou die slag van die paaslam het natuurlik verwys na Jesus. Die dood van Jesus was daardeur gesimboliseer. Ons lees in die groot strydbladsy 540 die volgende: "Hy moes die straf op oortreding dra, die verberging van sy vader se aangesig verduur, totdat sy hart gebreek en sy lewe uitgepers is. Hierdie opoffering is gemaak, sodat sondaars verlos kan word." Dis in die groot strydbladsy 540. Nou vra die les, ons moet kyk na Johannes 6 vers 1 tot 14, en vra hulle, watter ooreenkomste kan hier tussen Jesus en Moses gevind word? Dit wil sê, wat het Jesus hier gedoen om die volk aan die bevryding wat hulle voorouers deur die bediening van Moses ontvang het, te herinner? Kom ons lees, Johannes 6 vers 1 vanaf vers 1. Daarna het Jesus na die oorkant van die see van Galilea, dit is van Tiberias, gegaan en 'n groot menigte het hom gevolg, omdat hulle sy tekens gesien het wat hy aan die siekes doen. En Jesus het op die berg geklim en daar met sy disippels gaan sit. En die Pasga, die fees van die Jode, was naby. Toe Jesus dan sy oë opslaan en sien dat 'n groot menigte naby hom kom, sê hy vir Filippus: "Waar vandaan sal ons brood koop, sodat hierdie mense kan eet?" Maar hy het dit gesê om hom op die proef te stel, want hy het self geweet wat hy wou doen. Filippus antwoord hom: "Brood vir 200 penning sal nie genoeg wees vir hulle, sodat elkeen van hulle 'n stukkie kan kry nie." Een van sy disippels, Andreas, Simon Petrus se broer, sê vir hom: "Hier is 'n seentjie wat 5 garsbrode en 2 visse het. Maar wat is dit vir so baie mense?" En Jesus sê: "Laat die mense gaan sit." En daar was baie gras op die plek. Die manne het toe gaan sit, omtrent 5000 in getal. En Jesus het die brode geneem en nadat hy gedank het, deel hy dit uit aan die disippels en die disippels aan die wat daar sit, so ook van die visse soveel as hulle wou hê. En nadat hulle versadig was, sê hy vir sy disippels: "Maak die brokstukke bymekaar wat oorgeskiet het, sodat niks verlore gaan nie." Hulle maak dit bymekaar en het 12 mandjies gevul met brokstukke van die 5 garsbrode wat oorgeskiet het by die wat geëet het. Toe die mense dan die teken sien wat Jesus gedoen het, sê hulle: "Hy is waarlik die profeet wat in die wêreld sou kom." So weer eens het ons gesien hierso Johannes 6 vers 4 sê dit, en die Pasga, die fees van die Jode, was naby. Hoekom het Johannes melding gemaak daarvan? Wel, ons sal sien die ooreenkomste uit die bevryding uit Egipte en dit wat Jesus hier gedoen het. Eerstens, Jesus klim op 'n berg. Moses het ook op 'n berg geklim, die berg Sinaï. Jesus toets vir Filippus in vers 5, en die Israeliete was ook in die woestyn getoets gewees met brood. Die vermeerdering van die brode laat ons dink aan die manna wat God voorsien het, en die bymekaar maak van die brokstukke die manna wat hulle bymekaar moes maak, en dan die 12 mandjies, die 12 stamme van Israel.
En dan die mense wat sê dat Jesus die profeet is. Wat is die profeet? Die profeet waarvan Moses geprofeteer het in Deuteronomium 18 vers 15. Al hierdie wys na Jesus as die nieuwe Moses. Hy wat sou kom om sy volk te verlos. Kyk nou interessant, dat nie net die wonderwerke nie, maar die ooreenstemming met die gebeure in Godse handeling met Israel in die woestijn, wat ons hier sien met die voeding van die 5000. Hier word gewys dat hierdie man, Jesus, die een was waarna al die gebeure verwys het, die een wat sou kom. Kom ons kyk 'n bietjie na die vraag aan die einde van Sondag. Lees Jesaja 35 vers 4 tot 7 en 1 Petrus 2 vers 24. Watter groot waarheid leer hierdie verse ons oor Jesus as die Lam van God? Hoe sluit sy goddelikheid aan by hierdie waarheid? En waarom is hierdie waarheid die belangrikste waarheid wat ons ooit kan ken? Kom ons kyk Jesaja 35 vers 4 tot 7. Nogtans het hy ons krankhede op hom geneem. En ons smarte, die het hy gedra. Maar ons het hom gehou vir een wat geplaag deur God geslaan en verdruk was. Maar hy is terwille van ons oortredinge deurboor. Terwille van ons ongeregtighede is hy verbrysel. Die straf wat vir ons die vrede aanbring was op hom. En deur sy wonde het daar vir ons genesing gekom. Ons allemaal het gedwaal soos skape. Ons het elkeen sy eie pad geloop. Maar die Here het die ongeregtigheid van ons allemaal op hom laat neerkom. Hy is mishandel, hoewel hy onderworpe was, en hy het sy mond nie oopgemaak nie, soos 'n lam wat na die slagplek gelei word, en soos 'n skaap wat stom is voor sy skeerders, ja, hy het sy mond nie oopgemaak nie. En dan 1 Petrus 2 vers 24, wat self ons sondes in sy lichaam op die kruishout gedra het, sodat ons die sondes kan afsterwe en vir die geregtigheid lewe, deur wie se wonde julle genees is. Wel, ek dink die feit dat Jesus se wonde vir ons genesing kan bring, die straf van ons sondes wat op hom geval het, ons van daardie sondes kwytstel, kan slegs deur God gedoen word. Want nie die lewe van 'n mens of 'n engel of enige ander wese sou voldoende wees om vir ons die sondes te dra en die prys daarvoor te betaal nie. Geen ander wese sou die ewige dood kon oorwin nie, behalwe God. Maar deel asseblief ook jou gedagtes met ons in die kommentaar gedeeltes hieronder. Ons hoor graag van u. Kom ons sluit af met gebed. Dankie, Hemelse Vader, vir die Lam van God, ons Verlosser, Jesus Christus, Immanuel, God met ons. Deur u verlossing is ons vry. Dankie Vader in Jesus se naam. Amen. Baie dankie dat jy saam ons ingeskakel het vir vandag se les. Tot volgende keer. Godsryke seën.